Goeiemôre. Jy ken die verhaal van die verlore seun seker baie goed in Lukas 15. Jy ken dit goed. Daar is verskillende dimensies daarin. Daar is soort van 'n geestelike dimensie met die boodskap van natuurlik dat die Vader sy seun terug verwelkom en dat dit eintlik 'n simbool is van hoe die Here ons terug verwelkom. Maak nie saak wat ons gedoen het nie. Maar daar is ook 'n aardse dimensie, die idee daarvan dat jy plek moet maak vir iemand wat jy dalk uitgeskuif het, iemand wat dalk nie meer deel is van jou vriendekring nie, deel is van jou gesin nie, iets het dalk gebeur en na skeiding gekom. So die verlore seun is eintlik 'n wonderlike verhaal om ons te herinner dat miskien is jy op die plek waar jy moet teruggaan en jy 'n soort van 'n bietjie op die Here moet fokus en moet beleef hoe die Here vir jou sê, kom terug na my toe en jy kan dit doen. Of dalk is dit 'n herinnering vandag dat daar dalk 'n verhouding is wat jy kan herstel. Iemand vir wie jy eintlik weer 'n plek in jou lewe kan gee. So mag dit vandag vir jou herinnering daaraan wees dat die Here altyd vir jou plek het en dat jy altyd plek maak vir iemand anderster.